Goeiemôre julle, ons gaan aan met Jesaja, die verwoesting en herstel van die stad in Tyrus vanaf hoofstuk 23. God spraak oor Tyrus, huilskepe van Tarsus, want dit is verwoes, sodat daar geen huis, geen terugkeer meer is nie. Uit die land van die kitters het dit aan hulle geopenbaar. Staan verstom inwoners van die kusland, die koopmans van Sidon, wat oor die see vaar, het jou vroeër gevul. En nou groot waters is die saad van Sigor, die oes van die Nyl in hom ingebring, en so het hy 'n handelswins vir die nasies geword. Staan beskaamd, Sidon, want die see, die vesting van die see, spreek en sê, ek het geen wee gehad en nie gebaar nie, en ek het geen jong manne grootgemaak of jong dogters opgevoed nie. As die tyding van Egipte kom, beef hulle daar van angs by die tyding aangaande Tyrus. Vaar na Tarsus oor, huil inwoners van die kusland. Is dit julle uitgelate stad, wat in die dae van die voortyd sy oorsprong het, wie se voete hom ver weg dra, het om die vreemde lande te vertoef? Wie het dit besluit oor Tyrus? Die uitdeler van krone, wie se koopmansvorste, wie se handelaars, die edeles van die aarde was? Die hemelse Vader van die leerskare het dit besluit om die onheilige al die pralende trots, om die edeles van die aarde in veragting te bring. Stroom oor jou land soos die Nyl, dogters van Tarsus, daar is geen gordel meer wat hinder nie. Hy het sy hand uitgestrek oor die see, koninkryke laat sidder. Die hemelse Vader het bevel gegee met betrekking tot Kanaan, dat sy vesting verwoes moet word. En hy het gesê, jy sal verder nie meer uitgelate wees nie, o onteerde jongvrou, dogter van Sidon. Maak jou klaar, vaar oor na die kieters toe. Ook daar sal jy geen rus hê nie. Kyk, die land van die Galdeërs, dit is die volk wat tot niet gegaan het. Assur het dit bestem vir die woestyndiere, het sy wagtorings daarteen opgerig, het die paleise daarvan verwoes, het dit 'n pynhoop gemaak. Huil, skepe van Tarsus, want julle vesting is verwoes. In die dag sal Tyrus vergeet word, 70 jaar lank, soos die dae van een koning aan die einde van 70 jaar. Sal dit met Tyrus gaan volgens die hoerelied. Neem die sitter, gaan rond in die stad, vergeet 'n hoer, speel mooi, sing baie, dat hulle aan jou kan dink, en aan die einde van die 70 jaar sal die hemelse Vader op Tyrus ag gee, en sy sal terugkeer na haar hoereloon en hoereer met al die koninkryke van die aarde wat op die aardbodem is. Maar haar handelswins en haar hoereloon sal aan die hemelse Vader heilig wees. Dit sal nie opgehoop of weggesit word nie, maar haar wins sal wees vir die wat voor die aangesig van die hemelse Vader woon, om te eet tot versadiging en vir pragtige klere. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 24, die voleindiging en die wêreldgering. Kyk, die hemelse Vader maak die aarde leeg en verwoes dit, en hy keer weer sy oppervlakte om en verstrooi sy bewoners. Dieselfde lot tref die volke en die priesters, die slaaf en sy heer, die slavin en haar meesteres, die koper en die verkoper, die uitlener en die lener, die skuldeiser en die skuldenaar. Die aarde word heeltemal leeggemaak en heeltemal geplunder, want die hemelse Vader het hierdie woorde gespreek. Die aarde treur, dit verwelk, die wêreld versmag, dit verwelk, en die hoogtes van die mense van die aarde versmag. Want die aarde is ontheilig onder sy bewoners, want hulle het die wette oortree, die insettinge geskend, die ewige verbond verbreek. Daarom verteer die volk die aarde en moet sy bewoners boet.
Daarom word die bewoners van die aarde deur die gloed verteer en bly maar min mense oor. Die mostreer die wingerdstok verwelk almal wat bly van hart is sig. Weg is die vreugde van die tamboeryne, die gedruis van die uitgelate mense hou op, weg is die vreugde van die sitter. Hulle drink geen wyn onder gesang nie, die sterk drank smaak bitter vir die wat dit drink. Verbreek is die verlate vesting, al die huise staan toegesluit, sodat niemand daar kan inkom nie. Daarom is 'n gejammer oor wyn op strate. Al vrolikheid het ondergegaan, die vreugde van die aarde is verban, want wat in die stad oorgebly het, is verwoesting, en die poorte is tot 'n pynhoop stikkend geslaan, want so sal dit wees op die aarde onder die volk, soos by die afslaan van die olywe, soos by die naoes, as die druiweoes verby is. Hulle daar hef hulle stem op, hulle jubel vanweë die majesteit van die Hemelse Vader, juig hulle van die see af. Daarom eer die Hemelse Vader in die lande van die son, die kuslande van die see, die naam van die Hemelse Vader, die God van Israel, van die einde van die aarde af, hoor ons lofsange, glorie aan die regverdige, maar ek sê, ek teer weg, wee my. Die ontroues handel trouweloos, en die trouweloosheid handel die ontroues trouweloos. Die skrik van die kuil en die stryk oor jou, o bewoner van die aarde, en hy wat vlug vir die skrikgroep, val in die kuil, en hy wat uit die kuil uitklim, word in die stryk gevang, want die sluise uit die hoogte het opgegaan, en die fondamente van die aarde bewe. Die aarde word geheel en al verbreek, die aarde is geheel en al aan wankel, die aarde word geheel en al geskit. Die aarde waggel geheel en al, soos 'n dronkaard, en swaai heen en weer soos 'n naghit, en sy oortredinge is swaar op hom, en hy sal val en nie weer opstaan nie. En in die dag sal die Hemelse Vader besoeking doen oor die leerskare van die hoogte, in die hoogte en oor die konings van die aarde, op die aarde, en hulle sal opgesluit word soos gevangenes opgesluit word, in 'n kuil, en bewaar word in 'n kerker, maar na baie dae sal daar op hulle ag gegee word, en die maan sal rooi word van skaamte, en die son sal skaam wees, want die Hemelse Vader van die leerskare sal regeer op die berg Sion, en in Jerusalem, en voor sy oudstes sal daar heerlikheid wees. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 25. Hemelse Vader, U is my God, U sal ek verhoog, U naam sal ek loof, want U het wonders gedoen, raadsbesluite uit ver tye, waarheid en trou. Want U het van 'n stad 'n hoop klippe gemaak, en van versterkte vesting 'n pynhoop, 'n paleis van vreemdes, dat dit geen stad meer is nie. Vir ewig sal dit nie herbou word nie. Daarom sal 'n magtige volk U eer, die vesting van die tirannieke nasies U vrees. Want U was 'n vesting vir die arme, 'n vesting vir die behoeftige, toe hy benoud was, 'n skuilplek teen die stortreën, 'n skaduwee teen die hitte, want die geblaas van die tirane is so stortreën teen 'n muur. Soos hitte in 'n dor land het U die rumoer van vreemdes gedemp, soos hitte deur die skaduwee van 'n wolk, het die triomfsang van die tirane moes verstom. En die Hemelse Vader van die leerskare sal op hierdie berg vir al die volke berei 'n maaltyd van vetspyse, 'n maaltyd van ou wyn, van vetspyse vol murg, van gesuiwerde ou wyn. En hy sal op hierdie berg vernietig en uitgespreide sluier, wat al die volke omsluier, en die omhulsel waarmee die nasies bedek is. Hy sal die dood vir ewig vernietig, en die Hemelse Vader sal die trane van alle aangesigte afvee,
en hy sal die smaad van die volk van die hele aarde af wegneem, want die Hemelse Vader het dit gespreek. En hulle sal in die dag sê, kyk, dit is onse God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos. Dit is die Hemelse Vader op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Want die hand van die Hemelse Vader sal rus op hierdie berg, maar Moab sal vertrap word op sy plek, so strooi, vertrap word in die water van 'n miskuil. En as hy sy hande daarin uitsprei, soos 'n swemmer dit uitsprei om te swem, dan sal hy sy trotsheid afdruk tegelyk met die kunsgrepe van sy hande. En die styl versterkings van jou mure werp hy neer, gooi hy af, laat hy kom tot op die grond, tot in die stof, tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 26, die regverdiging van die Hemelse Vader. In die dag sal hierdie lied gesing word in die land van Juda. 'n Sterk stad het ons God gestel, heil tot mure en skanse. Maak oop die poorte, dat die regverdige nasie kan ingaan, wat die trou bewaar. U sal standvastigheid, gesindheid en in volle vrede bewaar, want hulle vertrou op u. Vertrou op die Hemelse Vader vir ewig, want in die Hemelse Vader is 'n ewige rots. Want hy het die bewoners van die hoogte neergewerp, die stylvesting. Hy het dit afgegooi tot by die grond, en laat kom tot in stof. Die voet vertrap dit, die voete van die elendige, die voetstappe van die armes. Die pad van die regverdige is gelyk. U maak die spoor van die regverdige gelyk. Ook in die weg van u oordeele het ons u verwag. O Hemelse Vader, tot u naam en tot u gedenknaam gaan die begeerte van ons siel uit. Met my siel begeer ek in die nag, ook met my gees in die binneste soek ek u, want as u oordeele op die aarde is, leer die inwoners van die wêreld geregtigheid. Woord aan die goddelose genade bewys. Dan leer hy geen geregtigheid nie, want onreg is doen hy in die land van reg, en hy sien die hoogheid van die Hemelse Vader nie. Hemelse Vader, u hand is opgehef. Hulle sien dit nie, maar hulle sal dit sien en beskaamd staan. Die ywer vir die volk, ook die vuur teen u teestanders, sal hulle verteer. Hemelse Vader, u sal vir ons vrede beskik, want u het ook al ons werk vir ons volbring. Hemelse Vader, onse God, onder Here buiten u het oor ons geheers, maar deur u alleen prys ons u naam. Dooie mense herlewe nie, skimme staan nie op nie. Daarom het u hulle besoek en verdelg en alle gedagtenis aan hulle laat vergaan. U het, o Hemelse Vader, die nasie vermeerder. U het die nasie vermeerder, u self verheerlik. U het al die grense van die land uitgebrei. Hemelse Vader, in benoudheid het hulle u gesoek. Hulle het stille gebede uitgegiet, tot u tigtinge hulle getref het. Soos 'n bevrugte vrou, wat naby die tyd kom, dat sy moet baar, in mekaar kram, skreeu in haar wee, so was ons vanweë u aangesig, o Hemelse Vader. Ons was swanger, het u wee gehad, dit was asof ons wind gebaar het. Ons het die land geen redding aangebring nie, en daar is geen wêreldbewoners gebore nie. U dode sal herlewe, my lyke sal opstaan. Waak en jubel, julle wat in die stof woon, want u dou is 'n dou van die lig, en die aarde sal aan skimme die lewenslig skenk. Kom, my volk, gaan in jou binnekamers en sluit jou deur agter jou toe. Verberg jou vir 'n klein oomblik totdat die grimmigheid verbygegaan het. Want kyk, die Hemelse Vader sal uit sy plek uitgaan om die ongeregtigheid van die bewoners van die aarde oor hulle te besoek
en die aarde sal die bloed openbaar maak wat deur hom gedrink is, en die wat op hom gedood is, nie langer toedek nie. Tot sover. Dink is amper ietsie wat nou besig is om te gebeur met hierdie ander files, as mens dit so kan stel. Dink maar daaroor. Kan julle, ons gaan aan met hoofstuk 27, verlossing van Israel uit die wêreldmag. In die dag sal die Hemelse Vader met sy harde en groot en sterke swaard besoeking doen oor die Leviathan, die vinnige slang oor die Leviathan, die kronkelende slang, en hy sal die draak doodmaak, en wat in die groot water is. En die dag sal daar wees 'n wingerd van skuimende wyn, sing daarvan. Ek, die Hemelse Vader, bewaak dit. Elke oomblik sal ek hom bevochtig. Ek sal hom nag en dag bewaak, sodat niks hom kan tref nie. Geen grimmigheid is by my nie. Kry ek 'n doring of 'n dussel in oorlog, sou ek daarop aanval, dit alles saam verbrand. Op hulle moet my beskutting aangryp, vrede met my maak, vrede met my maak. In die dae wat kom, sal Jakob wortel skiet, Israel sal bloei en uitbot, sodat hulle die wêreld vol vrugte sal maak. Hy hom geslaan met die slag wat sy teenstanders getref het, of is hy gedood met die slagting soos die wat deur hom gedood is? Met magte het u met hom afgereken, toe u hom verstoot het, hy het hom verdrywe met sy geweldige wind op die dag van die oostewind. Daarom sal hiermee die skuld van Jakob versoen word, en dit is die volle vrug van die wegneming van sy sonde. As hy al die altare klippe maak soos verbryselende kalkklippe, die heilige boomstamme en die sonpilare nie meer oprys nie, want die versterkte stad is eensaam, 'n woning wat ontvolk en verlate is, soos 'n woestyn. Daar wy kalwers, en daar lê hulle en hulle eet sy takke af. As sy takke verdor het, word hulle afgebreek. Vroue kom en steek dit aan die brand, want dit is 'n volk sonder verstand. Daarom sal hulle Maker hom nie oor hulle ontferm nie, en sal hulle formeerder aan hulle geen genade bewys nie. En in die dag sal die Hemelse Vader vrugte afslaan van die stroom van die Eufraat af tot by die spruit van Egipte, en julle sal ingesamel word, een vir een, o kinders van Israel. En in die dag sal daar met 'n groot bassein geblaas word. Dan sal kom die wat verlore is in die land van Assur, en die wat verdryf is in Egipte land, en hulle sal die Hemelse Vader aanbid op die heilige berg in Jerusalem. Tot sover. Hoofstuk 28, die kosbare hoeksteen. Wee die trotse kroon van die dronkaards van Efraim, en wee die blom wat verwelk, sy pronksieraad wat daar is op die top van die vrugbare dal, en hulle wat deur die wyn verslaan is. Kyk, die Hemelse Vader het een wat sterk en magtig is, soos 'n haalstorm, 'n storm vol verwoesting, soos 'n stortbui van geweldige oorlopende waters, wat teen die grond gegooi met krag. Met voete sal vertrap word, die trotse kroon van die dronkaards van Efraim, en die blom wat verwelk sy pronkiesraad, wat daar is op die top van die vrugbare dal, sal wees soos die voorvy voor die vrugte oes. Iemand sien dit skaars, of terwyl dit nog in sy hand is, sluk hy dit weg. In die dag sal die Hemelse Vader van die leerskare wees tot 'n sierlike kroon en pragtige krans vir die oorblyfsel van sy volk, en tot die gees van strafgereg vir hom wat sit oor die ongereg, en tot sterkte vir hulle wat die geveg terugdring na die poort toe. En ook die manne hier wankel deur die wyn en waggel deur sterk drank,
priesters en profeet wankel deur sterkdrank. Hulle is verward van wyn. Hulle waggel van sterkdrank. Hulle wankel as hulle gesigte sien. Hulle waggel by die regspraak. Want al die tafels is vol walglike uitbraaksel, sodat daar geen plek is nie. Vir wie wil hy dan kennis leer? Vir wie wil hy dan openbaring verstaanbaar maak? Vir die wat van melk gespeen, wat van die moedersborste weggeneem is, want dit is gebod op gebod, op gebod, op gebod, reël op reël, op reël, op reël, hier, 'n bietjie daar, 'n bietjie. Ja, hy sal deur lippe wat gehakel en deur vreemde tong met hierdie volk spreek. Hy wat aan hulle gesê het, dit is die rus, gee rus aan die vermoeides. En dit is die verkwikking, maar hulle wou nie luister nie. Daarom sal die woord van die Hemelse Vader vir hulle wees, 'n gebod op gebod, op gebod, op gebod, reël op reël, op reël, op reël, hier 'n bietjie en daar 'n bietjie, sodat hulle kan heen gaan en agteruitstruikel en verbreek en verstrik en gevang word. Daarom hoor die woord van die Hemelse Vader, julle spotters, heersers oor hierdie volk wat in Jerusalem is, omdat julle sê, ons het 'n verbond met die dood gesluit, en met die doderyk het ons verdrag aangegaan. As die golwende gesel deurtrek, sal hy na ons nie kom nie, want ons het die leuen ons skuilplek gemaak en ons in bedrog weggesteek. Daarom so sê die Hemelse Vader, kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen wat vasgegrond is. Hy wat glo sal nie haastig wees nie, en ek sal die reg tot 'n riglyn maak en die geregtigheid tot 'n skietlood, en die haal sal 'n leeuendak wegruk en die water is in skuilplek wegspoel. En julle verbond met die dood sal uitgewis word en julle verdrag met die doderyk nie standhou nie. As die golwende gesel deurtrek, sal julle deur hom vertrap word. So dikwels as hy deurtrek, sal hy julle gryp, want môre vir môre sal hy deurtrek, by die dag en by die nag. En dit sal net verskrikking wees, om so 'n openbaring te verneem, want die bed sal te kort wees, dat iemand hom daarop kan uittrek, en die kombers te smal, dat iemand hom daarin kan toedraai. Want die Hemelse Vader sal hom gereed maak, soos by die berg Perasim. Hy sal aangestorm soos in die dal van Gibeon, om sy werk te doen. Vreemd is sy werk, en om sy daad te verrig, ongehoord is sy daad. Gedra julle dan nou nie so spotters, dat julle bande nie vaster word nie, want ek het van die Hemelse Vader van die leerskare gehoor, 'n verdelging wat vasbesluit is oor die hele aarde. Luister en hoor na my stem, let op en hoor my woord. Ploeg die ploer die hele dag om te saai, skeer sy akker oop en eg hy die hele dag. Is dit nie so nie? As hy bo-op gelyk gemaak het, gooi hy swart komyn uit en strooi komyn en saaikoring in rye en gars in vakke en speld langs die kant. En sy God het hom onderrig hoe om dit te doen. Hy leer hom, want swart komyn word nie met die slee gedors nie, en die wawiel word nie oor komyn gerol nie. Maar swart komyn word uitgeslaan met 'n stok, en komyn met hout. Word broodkoring fyn gestamp? Nee, nie altyd deur dors hulle dit nie. En al dryf hulle die halfstamp dit nie fyn nie. Ook dit kom van die Hemelse Vader van die leerskare. Hy is wonderbaar van raad, groot van beleid. Tot sover.